HTS VORSTER is my ou skool. So dit is lekker om weer vandag hier terug te wees waar ek vandaan kom. Baie nostalgies om terug te wees hier by my ou skool HTS VORSTER waar ek skool gegaan het. Ek het elke pouse my voorraad van my besigheidjies wat ek hier op skool bedryf het uit my lokker uitkom haal en ek moes kom kyk of hy nog steeds hier is.